sick for fucking fucking dance. Dance, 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 sick for fucking fucking dance. Dance, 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 sick for fucking dance. Roger, hoe voel jy oor die Toffee Festival? Ja, ek was nou al laas jaar saam met Piet en Henry van The President in Argentinië gewees toe hulle by iets soortgelyk was daar en ek dink die plan kom al van daai tyd af aan dat hulle een hier gaan doen, so ek is heel excited vir julle vibe. Ek is excited vir die party môre aand en dit is lekker om hier rond te stap en mense se kunst te kyk en so. Enige gunstelings wat uitstaan, of gaan jy nog het uit? Ek het net vinnig die exhibition gestap, maar brandboot is goed, is like awesome en hy fok, dan kan ek so Mexicaanse illustrator, sy goed is like fucking cool. Ja, ek weet nie, ek moet nog een bykie meer sien. En vertel ons een bykie meer van die lyriek bundel, boek. O, die lyriek boek, dit is nou maar net die fok of lyriek boek, hy like so. Dit met my net al ons lyrics van al die songs wat ons al geskryf het. Ja, dit was actually ook the president's idee om dit vry te stel. So ja, dis maar, ek dink is dit ding more or less vir Fokko fans. So dis is collectible, I like nogal cool as jy hom sonder die cover ook het. So dis een Bible key vibe. Very nice. Ja, so, en vertel ons van die belangrike goed wat jy voor in die boek kry. O nee, dit is hier erg belangrijk nie. Dit was net placeholders of iets. Maar allemaal kruis ek het. So, okay. As jy die boek krijg, maak seker het ook twee sikke goed daarin. Weet, dit is nog wel cool. Ek kan dit gebruik om... Baie goed daarmee doen. Ja, as jy veld die vang, wat ek al. En chat een bykie met ons oor die nieuwe Bruce Lee. Ja, die nieuwe Bruce Lee is een tab issue. So dit het tabs in van... klomp bands, Kid of Doom, New Holland, Astro Electric, Black Hotels, Isochronous, Black Pimpin' Jesus, Dirty Skirts, Cassette, FL, Southern Gypsy Queens, Taxi Violin, Zimplot, Van Kokertel en Fokker Police Car. Daar is een vir die girls, hy is pink, en daar is een vir die dudes, hy is blauw. En Richard van Isochronous en Kid of Doom het alles getab, so, en hy is nogal slim met die muziek vibe, so ek seker hy het recht gedoen. En ja, dat was cool songs, wat jy kan leer spoel by die huis. Awesome. Het jy al een paar vir jou aangeskaf? Nee, ek hoop eigenlijk om nog hierdie van die te kry. Awesome. Maar ek dink het sy, ek dink dat hierdie is nog wel actually, jy kan actually iets daarmee doen nie. So ek dink het is baie cool issue. Cool, en sien jy uit na vanavond, wat gaan julle doen? O, vanavond, ja, ons launch was die fok of die woordeboek, so ons speel eigenlijk maar net een paar, akoestiek songs vanavond. En Hunter en Snake is nie nie, hulle speel met die Kings, so is net ek en Wynand en Johnny. En dan, ja, morgen aand speel Van Kokertel ook by die party, en ons launch ons nieuwe album, die Skop Skiet en Donner. Ja, dis die vibe. Sien jy uit? Ek sien fucking uit na morgen aand. Awesome. Cool. Awesome.